Goeiedag vriende. Ons gaan in hierdie week kyk na gewoontes wat ons kan aanleer om vir ons vrugte in die lewe te bring, maar ook in die geloof te laat groei. En die eerste gewoonte waarna ons gaan kyk, is die gewoonte om in 'n verhouding met God te lewe. Ek is Dominee Johan Trollop van die AP Kerk Katoo en Kuruman, en ek lees vanoggend vir ons uit Johannes 15 vers 4 en 5. Bly in my soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie, as julle in my nie bly nie. Ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Geliefdes, ons lewe is baie deurmekaar en so vol onsekerheid, bakleierery, risies, geweld, noem dit maar op. Maar daar is een plek waar jy kan skuilings vind, waar jy kan rus, waar jy beskerming kan kry. En dit is in 'n verhouding met God. Om in 'n verhouding met God te lewe, begin met 'n eenvoudige, maar diep besef. Ek het God nodig in my lewe. Ek is afhanklik van God. Ons teksvers vandag leer vir ons, sonder my kan julle niks doen nie. En hierdie is 'n lewenswaarheid wat vir ons lewe sal gee. As jy in 'n verhouding met God lewe, gebeur daar iets wonderliks in jou lewe. God word die bron van krag en die bron van hoop in jou lewe. Wanneer jy moeg is, gee hy jou sterkte. Wanneer jy moedeloos is, kry jy hoop. Wanneer jy onseker is, gee hy vir jou rigting. Wanneer die dinge swaar druk, gee hy vir jou vrede, want jy weet, God is in beheer. En niks sal jou ooit van God sy liefde skei nie. Hierdie krag en hierdie hoop kom nie uit jou eie pogings uit nie, maar vloei uit jou lewe wat aan die Here vasgemaak is, wat aan God ons Vader vasgemaak is. En dan lê daar nog die mooi deel, die gevolg van ons verhouding met God. Wie in my bly, soos ek in hom, hy dra veel vrug. Wanneer jy in hom bly, dan begin daar iets natuurliks gebeur in jou lewe. Jy begin vrug dra. Die vrugte van liefde, vrede, vreugde, geduld, vriendelikheid. So kan ons aangaan. En hierdie vrug is nie iets wat jy moet afdwing nie. Dit kom omdat jy diep in God geanker is. Jou lewe begin 'n verskil maak. Selfs in klein dade van vriendelikheid en omgee. Om in die Vader te bly, beteken om hom te vertrou, om hom te gehoorsaam en jou elke dag bewustelik in sy teenwoordigheid te lewe. Geliefdes, mag die Here gee dat ons lewensfilosofie sal maak om werklik in 'n verhouding met God te leef. Gaan identifiseer die dinge wat verhoed dat jy in 'n verhouding met God leef. Is dit dalk sonde, skuldgevoelens? Gaan bely dit voor die Here. Die Here leer vir ons in 1 Johannes 1, in Jesaja 1 vers 18, kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, dankie vir die vreugde wat ons het om in 'n verhouding met U te leef. Ja Vader, in die deurmekaar wêreld is daar die een sekerheid. U bly getrou. U sal ons nooit verlaat nie en niks sal ons ooit van U liefde skei nie. Leer ons hierdie goeie gewoonte om elke dag saam met U die pad te loop. Amen. Ja.